welkom terug by ons. Ons bespreek vanaand aandele en gesels nou verder oor die afgelope maand se goeie en slegte presteerders en vooruitsigte vir volgende maand. Nerina, die mark gaan natuurlik op en af. Ek wil graag kyk na die swakste presteerders van die verhandelde fondse op die oomblik vir verlede maand. En as ons gou kyk, ons sien die Standard Bank Rhodium ETF het sleg presteer. Internasionale eiendomsaandele oor die algemeen en natuurlik die interessante een is die New Funds Resources, maar hoofsaaklik mynbou aandele. Praat ons deur die Standard Bank Rhodium ETF. So rhodium is een van die platinum groep metale. So ons ken almal platinum en dan is daar palladium wat ook 'n bietjie meer bekend is, maar rhodium is ook deel van hierdie groep. En rhodium is die ene wat oor die afgelope 2 jaar ongelooflike hoogtepunte bereik het. So ons sien dat hy in maart maand april maand skies tog die swakste presteerder was. Moet ons dit in die konteks sien van dit kom van geweldige hoë hoogtepunte af. So ek is nie te bekommer daaroor nie. Maar ja, mens, ek sal nie verbaas wees as hy nog verder kan terugsak nie. Amelia, as ons na jou storie kyk van die swakste presteerders, jy altyd vertel omtrent min of meer dieselfde stories, maar as ons kyk na die swakste presteerders van jou, is dit Sibanye Gold, Anglo Gold Ashanti en natuurlik ArcelorMittal, ook alles mynbou industrie aandele. Hoekom doen hulle so sleg? Well, hulle kom nou van 'n redelike hoë basis af. Verlede jaar was dit die bykans die enigste sektor, dink ek, wat dubbel syfer groei aangeteken het op die JSE. So van 2015 af het ons, jammer 2016 af, begin 2016, het ons 'n redelike stygging gesien van 'n baie lae basis af toe, waar die meeste van die mynbou aandele geweldig goed gedoen het. En dan veral die platinums het in die laaste jaar of 2 jaar geweldige groot stygings aangeteken, meer as verdubbel, verdriedubbel, danksy die prys van palladium en rhodium wat vreeslik baie gestyg het en geweldige stygings aangeteken het. So dis maar net 'n regstelling, denk ek, 'n bietjie van 'n prys wat terugtrek, die onderliggende kommoditeitspryse het 'n bietjie teruggeval, so die aandelepryse val terug. Daar is ook ander faktore, die feit dat Amco gederegistreer is, of wel op die pad is om gederegistreer te word. Ek dink daar is onsekerheid in die mynbouindustrie en ek dink beleggers is bietjie skrikkerig oor die effek wat dit moontlik kan hê toekomstig, miskien nog stakings, miskien moeilikheid weer in die industrie. Daar is maar altyd onsekerheid wat ook 'n rol speel daar. Chantal, ek wil graag kyk na jou swakste besteders, ook Sibanye natuurlik, ook weer eens die mynboubedryf Nampak en self 32. Nampak, hoe kom doen hierdie aandeel sleg? So Nampak vind homself in 'n baie vreemde posisie van of 'n ongemaklike posisie van 'n vervaardigingsperspektief af, want hulle doen basies verpakking. Nou as mens kyk na die toestand van die Suid-Afrikaanse vir die Suid-Afrikaanse verbruiker, hulle is onder geweldige druk. Hulle druk kleinhandelaars druk vervaardigers en vervaardigers druk Nampak. So op die einde van die dag word hulle marge so dun dat hulle net sukkel. En dan was al baie spesifiek, ons het gewag vir nuus van die verkoop van hulle glasbesigheid en hulle het eerder uitgekom met nuus dat hulle een van hulle Nigeriese besighede wat winsgewend is, verkoop het. So 'n bietjie van 'n onaangename verrassing vir die mark. Amelia, toppresteerders, natuurlik gaan die mark ook op. EOH, MTN en Naspers. Interessant hier was EOH. I think as ons die sel gesprek gehad het 6 weke terug het almal gesê die maatskappy gaan waarskynlik omtrent toemaak. Nee, dis nie die geval nie. Die aandeel doen goed. Dis juist hoekom die aandeel te veel gedaal het. Presies wat jy daar gesê het, want almal het gedink dis die einde van EOH en dat daar basies niks van die besigheid oorgebly het wat glad nie die waarheid is nie. Daar's nog steeds 'n substansiële besigheid. Toe hulle syfers, hulle resultate uitgereik is, kon mense sien dat daar nog steeds, dink hulle omset was nog dieselfde as die vorige jaar, hoewel hulle nie groei gehad het nie. Is dit nog steeds 'n besigheid met substansie en die aandeelprys het net doodevinnig te ver geval. Daarom het hy sommer op een dag 'n regstelling van 50% gemaak. Want die maatskappy het planne, daar's 'n nuwe hoof aan die stuur van die maatskappy. Hulle het planne om van hulle bates te verkoop, hulle skuld te verminder. So dinge lyk heelwat beter. Die toekoms lyk 'n bietjie meer seker as 'n maand of 2-3 gelede. Nerina, die ETF's wat jy sê wat baie goed doen is die New Funds New SA ETF. Wat is dit? So dis 'n ETF wat na die top 40 aandele kyk, maar in plaas van om hulle volgens hulle grootte te weeg, kyk dit na Empower Dex se empowerment ratings. Met ander woorde, die Departement van Handel en Nywerheid se BBBEE hulle het soort van 'n code of good practice en Empower Dex kyk dan na daai syfers en dan word die maatskappye daar volgens geweeg. En dit is nie noodwendig 'n refleksie dat hierdie tipe van maatskappye baie goed gedoen het nie, maar dit was meer toevallig dat die grootste blootstelling in daardie indeks was
Naspers, ja. Die banke, Suid-Afrikaanse maatskappye, die banke en dan ook Sasol en MTN. En daar het ons gesien, Naspers en MTN twee van die beste presteerders. So die nieuwe SA-ETF het dit vastgevang. Ons hierdie gedeelte waar allemaal natuurlijk gewoonlik uitsien, Chantal, ek weet, julle is langtermijnbeleggers, maar die aanbevelings vir my, jy sê vir ons koop AVI, ek moet eerlijk wees, ek het geen idee gehad wat AVI doen, jy is eintlik 'n baie interessante besigheid. Ja, AVI is een kleinhandel en dan is hulle ook een voedselvervaardiger. Hulle het onder andere I&J, Rooi Rose, Bikers, Biscuits, wat baie lekker is. Almal wat al die ander goeders geproe het, weet dit vir 'n feit. En dan ook Frisco byvoorbeeld. En wat hierdie maatskappy nog ons interessant maak is, hulle het onlangs resultate uitgebring wat die mark bietjie ongelukkig was oor, maar hierdie is 'n hoë kwaliteit besigheid met 'n baie sterk bestuurspan. Hulle is nie so siklies gedrewe soos van die ander voedselvervaardigers nie, en as dit 'n klein bietjie beter gaan in Suid-Afrika, dan behoort dit beter te gaan met hierdie maatskappy. En daai kategorieë wat ek genoem het, bykersbeskuitjies, rooi rose tee en koffie, is eintlik nog groeiende kategorieë in Suid-Afrika. Meer mense nooi mense oor vir tee. Ja, dis waar, en vir koekies. En koekies. Amelia, jou aanbevelings vir my, want jy sê koop MMI, verkoop kommoditeite soos Anglo's. MMI, groot besigheid, ek dink 'n goeie besigheid. Baie goed. Dit was 'n liefling van ons aandelebeurs gewees vir 'n baie lang tyd. Oor 'n lang periode die aandeelprys aanhou opgaan tot hier rondom 2015, het hy hoogtepunt bereik van omtrent dubbel waar hy nou is. En toe het hy stadig maar seker net afgekom en die besigheid het bietjie in treerad gegaan. Maar intussen is 'n vorige topbestuurder van MMI weer aangestel, Hilie Meyer, het verlede jaar 'n 3 jaar omkeer plan vir die maatskappy aangekondig en dit lyk of hulle goed op dreef is. Met die laaste stel resultate was hulle intrinsieke waarde 5% hoër gewees oor R26, waar die aandeelprys nou, hy het al klaar bietjie begin styg, hy is hier oor R17, maar nog steeds ver onder die intrinsieke waarde, en hulle nuwe besigheid, veral die invloeie, het baie gestyg, selfs in 'n omgewing waar die markte redelik bedruk was. Ja. Is eintlik 'n vraag vir julle almal, Marina, gaan jou eerste die vraag vra. Die verkiesing volgende week, wat is moontlik julle advies as sê nou maar scenario 1, die ANC doen baie goed in hierdie verkiesing. Wat is dikwels julle advies vir beleggers? So, as die ANC baie goed sou doen, dan dink ek gaan dit definitief 'n positiewe impak op ons mark hê. Dit gaan 'n positiewe impak op die rand hê, want jy sal 10 teen 1 vind dan dat president Ramaphosa meer daadwerklik kan voortgaan met sy skoonmaak en sy opruiming van Suid-Afrika. Dit sal buitelandse beleggers lok, wat beteken ons plaaslike maatskappye, en daar sien ons veral maatskappye soos ons banke, ons versekeraars. Ons het, my waarheid sê, redelik baie daarvan reeds in april gesien. Ja. En dit sal 'n vooruitsetting daarvan wees. En dan as die rand sterker is, dan is daar natuurlijk ook 'n hele klomp faktore daar volgens, maar dit is dan 'n tyd vir SA Incorporated. Ja. As jy al die ANC doen ongelooflik sleg, die EFF kry baie meer van die stemme, wat sê hulle dan vir beleggers? Kyk, dan is mense 'n baie onsekere tipe van scenario, en ek dink ook op hierdie stadium, dink baie mense dat dit of 'n low probability scenario is wat gaan uitspeel. So dit sal baie sleg wees natuurlik, want enige onsekerheid of onverwagse uitslag vir die mark is oor die algemeen sleg. So dan kan jy verwag dat staatseffekte koerse sal verhoog, en ons kan ook dan verwag dat die rand gaan verswak en dat hierdie SA gedrewe aandele sal verswak saam met dit. Amelia, ons sien, mense koop ook opnieuw op die oomblik huise nie. Almal hou soort van terug. Wat is jou advies vir beleggers vir die volgende week eintlik, man? Ek dink mense moet net 'n bietjie terugstaan en die prentjie mooi realisties bekyk. Niks gaan verander in ons markte nie, niks gaan verander met besigheid nie. Die ANC weet ons gaan wen, ons weet ons net nie seker met watter persentasie nie, maar ek dink dit gaan ook help vir buitelandse beleggers, as daar niemand hou van onsekerheid nie, en buitelanders in die algemeen, ek dink hulle kyk na ons en hulle sien korporatiewe bestuur wat nie lekker gewerk het nie, met Steinhoff en Aspen en MTN en klompmaatskappye, as daar goed net so bietjie uit die oog uitkom en uit die media uitkom, as die verkiesing agter die rug is, dan gaan daar definitief, dink ek, van hulle kant af belangstelling kom, en dan moet jy nou net die agteroos in die kraal wees. As hulle in ons mark inkom en ons aandele begin koop, dan die pryse baie styg. En op die oomblik is daar aanduidings dat hulle, wel die syfers wys van die JSE, dat hulle eintlik net toe verkopers is van ons mark nog steeds die hele jaar lank. So ek dink as Suid-Afrikaanse beleggers, jy moet nie te lank wag nie. Julle, dis altyd 'n voorreg, baie baie dankie. Met die oog op die verkiesing kyk ons net hierna na die hoofstroom politieke partye se beleid ten opsigte van klein sake ondernemings saam met Marnus Broodryk. Bly ingeskakel.